Hoekom ek die Legacy Builder program begin het, was ek was op 'n tyd in my lewe waar ek vir 2 jaar by huis gesit het. En julle weet mos, as man lief alles moet uitsort, die kinders, die kos, die huis, die laaste ding, dan voel jy as 'n vrou baie moedeloos omdat jy niks het om by te dra nie. En dit was my geval gewees, julle. Vir die van julle wat my nie ken nie, ek is Carol, 'n ma van 4 wat moeg geraak het van net met een salaris oor die weg moet kom. En julle weet tog, dit hou net nie. Alles raak duurder. En dis toe ek begine soek het vir ietsie om ekstra te doen, sodat ek ook 'n bydrae kan hê in die huis. Ek het afgekom op Cecilia Jacobs wat bemark het digitale bemarking en ek het niks geken daarvan nie. Ek het nie eens geweet wat digitale bemarking is nie. Maar ek het die hele tyd dit dopgehou. Ek het omtrent vir 'n paar maande dopgehou. En later het ek besluit wat somehow moet ek iets uitfigure dat ek hierdie program kan koop. En ek het geld gaan leen sodat ek hierdie besigheid kan begin, julle. En dit was vir my iets uit 'n ander wêreld uit, want ek het nog nooit geken van digitale bemarking nie. Dis iets wat ek maar ook maar kon leer het nou. En vir 'n tyd het ek nie meer geworry nie. Agterna het ek gevra, Here, is daar nie 'n way wat 'n mens help kan kry met jou digitale programme nie? En weet julle, die Here antwoord altyd 'n mens se gebede nie. Ek het toe afgekom op die A-span, wat so 'n amazing span is, wat vir jou letterlik stap vir stap help in Afrikaans om jou Legacy Builder program te kan bemark. En dit is waarmee ek nou besig is, julle. Ek is nou besig met die A-span en ek het nou weer begin my Legacy Builder program van voor af doen en ek het nou so baie kom leer. So as jy wil weet hoe jy 'n ekstra inkomste kan maak met hierdie Legacy Builder program en hoe jy jou gesin finansiëel kan red uit hierdie struggles uit waar ons nou in is, comment "red" en ek gee vir jou 'n gratis PDF waarmee ek begin het, sodat jy kan sien of dit iets is wat jy graag wil doen.